vir jou die desimale breek. En in hierdie tabelletjie vir jou, dan moet jy nou die persentasie gaan bereken, jy moet die breek gaan vir my gaan bereken. Alright. Ons het 0,8 en hoe gaan ons omskryf na 'n breek? Wat gaan ons doen? Ons het hierso 0,8. Hoeveel plekkies is daar na die komma? Juffrou Mouen, daar is een plek. So ons gaan hierso skryf, dit gaan wees een plekkie. So dit gaan wees op 10. Right. En dan gaan skryf ons hierdie toevallig wat net agter die desimaal was, né? Nee. So dit is 8 op 10. Nou in hierdie tabelletjie sal dit jou eenvoudigste vorm gewees het. Sou dit wees? Nee, kan hierdie ouetjie nog kleiner gemaak word? Goed, jy gaan kyk wat kan bo by die teller indeel en by die noemer. So wat kan bo by die teller en by die noemer indeel? 2. 2 gaan in 8 in 4 keer. En 2 gaan in 10 in 5 keer. Dit is 4 op 5. So dan kon ons ingevul het sy eenvoudigste vorm was gewees 4 op 5, want daar's niks wat bo kan indeel wat onder kan indeel nie. So dan het ons op sy eenvoudigste vorm en hierdie moes ons geskryf het as sy 100ste vorm. So ons moet gaan kyk wat gaan ons maak om hierdie noemer na 100 toe te vat. Ons gaan maal met 10. En wat jy onder doen, moet jy bo doen. Goed, so 8 maal 10 is 80. En onder sal wees 10 maal 10 is 100. 100. So hier het jy vir my ingevul by sy 100ste vorm van die breek en sy eenvoudigste vorm sal wees 4 op 5. Maar ons moet hierdie dan nog as 'n persentasie geskryf, 0,8. Wat gaan dit wees? 80%. Right. 80 op 100 sê vir my dit is sy persentasie, so ons antwoord met die persentasie gewees 80%. Goed, jy doen vir my hierdie, dit kom vir my binne in jou lertjie, dan het jy in jou topklag in jou DBE boek moet jy bladsy 72 en 73 doen. Goed, verstaan almal? Right, lekker werk.